Hi, wat is jou naam? Bianca. Lianka. My naam is Van Sail. Ek is die inspekteur van die departement provinsiaal. Lianka, jy lyk vir my bitter onseker op hierdie toerusting van jou. Hoe lank is jy al besig met lesse? Van die begin van die jaar af of ek. Ja. Van die begin van die jaar. Instrukteur, hoe lank hoeveel lesse doen sy al by jou? Ek maar so rofweg met skat is dit seker nou 10, 12. Ja, dit is baie. Dit is baie. Jy sien, dit is hoekom ons gekom het om te kom investigate. Jy is Afrikaans sprekend. Ja. Goed, ons sal dit ongelukkig nie kan meer toelaat verder nie. Wat ek gaan doen, ons gaan 'n shadow ban op haar sit, want die probleem is daar's baie van hulle wat kom vir lesse en dan maak hulle dit nie. En ek kan sien hier is dieselfde geval. Sy gaan dit nie maak nie en dan mors hulle ons offisiële mense by die departement se tyd. So ons gaan 'n shadow ban vir so 2 jaar. Dan kan sy weer probeer. Ja. Nee, Kan ek net gou u is welkom. Al hierdie goeders het ek al 100% reg gekry. Ek het net vanoggend van 'n baie vroeë skof af gekom, so ek is 'n bietjie O, ek sien. So normaalweg ry jy nie so nie. Yes, Want nee. dan regtig waar wat ek nou Ek doen my lesse ongelukkig voor en na my skofte by werk, so ek is 'n O, bietjie jy moeg is as ek op jou dit doen. Ek kan redelik sien. Want regtig wat ek nou sien is jy moet 'n fiets ry, nie 'n motorfiets nie. Het julle 'n fiets voorgestel? Nee, maar jy weet, ons wil nou nie snaaks wees nie, maar motorfiets lyk nie vir my of sy hom kan beheer nie. Maar 'n fiets, jy weet, 'n gewone fiets, 'n padfiets. Dit kan ons goedkeur. Het jy 'n voertuiglisensie? Ek het learner. Bly by die voertuig, maar motorfiets ten minste vir 2 jaar. Ons gaan hom, want jy sien, ons gaan dit lys by al die departemente, nê. Nee. Ja, ek meen die manier wat sy stop, dame, die manier wat sy ry, sy lyk vir my soos 'n rookie. Jy weet, 'n fiets, 'n perd, iets wat nie gevaarlik is. My motorfiets is gisteraand eers klaar vir my om die ekstra oefening in te kry, want die is my enigste tyd wanneer ek kon oefen. Ek sien. Myne was nog stukkend. Ek sien. OK. Nee, wat? Ek dink dalk moet ons dan maar vir jou dit vir jou makliker maak. Goed. Ek gaan jou dag vir jou makliker maak. My naam is JD Heinz. Ek is 'n akteur en jy's op my hidden camera prank show en daar's die kamera daar in daai voertuig en jy is net geset. Holy crap. Holy crap. Maar ja. Oh, shame, dame. Okay, so ek gaan jou 'n guns vra om vir my in daai lens te kyk en vir my te sê, "JD Pranks, jy het my." JD Pranks, jy het my. Jy is sterk gewees, hoor. Okay, en jy ry blerrie goed, hoor. Kom ek sê nou vir jou, jy doen baie goed. Well done, hoor.